en wat getrouw bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van de Heer Jezus Christus, door die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Kom ons staan voordat ons geloof bely, en ek gaan vra broeders en susters dat ons, ja, ons staan, ons sing lied 184, die eerste, die derde en die vierde verse. Bely ons geloof en ons sê dit elkeen in ons eie harte saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, maar die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Liefdes, ons gaan naar die Heerse wet luister en ons gaan een lied sing wat ons baie lang klaas gesing het, lied 530. Lied 530 en ons gaan daar van die eerste drie verse sing, al drie. Is die bereiding van 1 Korinthe 13, wat die wese is van die wet van die Heere, wat vervul is door die Heere Jesus Christus en wat eindelijk vir ons een bron van groot vreugde en genade is. So kom ons sing voordat ons naar die wet van die Heere luister. Ons sit net so, dan sing ons lied 530. En direct daarna, dan sing ons skrifberuiming 1-3. Skrifberuiming 1-3, wat die beruiming is van Johannes 3 vers 16 tot 21, wat gaan oor die liefde van God en sy Seun, wat vir ons hierdie wet vervul het. Ons sing dit terwijl ons dan staan. Oh.
toe het God al die gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God, en mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of een man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, want die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7de dag het hy gerus, daarom het die Heere dit as een gereelde rustdag ingestel, en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy land bly woon in die land waar die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie met ander sy huis begeer, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Sing hom gewoonlik op Psalm 130 se melodie. Die liedere wysie. Het gaan makkeliker gaan. Ek dink ons gaan hom weer probeer, is dit reg met julle daarbo, at ek kan julle vir ons weer opsit die eerste vers. Ons gaan vanmorgen saam lees uit Deuteronomium 15, ons gaan trouwens uit 3 gedeeltes lees. Die eerste gedeelte is Deuteronomium 15, volgende gedeelte is uit Jesaja 61, ek gaan u dit
ook sê in die dienst, dat ons ook daarna kyk, en dan Lukas 4, Lukas 4 vers 16 tot 22, wat dan vir ons al die gedeeltes gaan oor diezelfde geschiedenis of diezelfde beginsel waar die Heere gee in sy woord. So dis drie gedeeltes, Deuteronomium 15. Ons gaan lees vanaf vers 1 af tot en met vers 11. Ons lees Jesaja 61 vers 1 en 2 en Lukas 4 vers 16 tot 22. Ons gaan hulle nie allemaal nou voor die tyd lees, ons gaan hulle lees in die eredienst. So het sal goed wees om die Bybels oop te hou daar. Voordat ons na die Heere se woord gaan luister, gaan ons saam bid en ons vra dat ons as deel van ons gebed Psalm 84 vers 2 sing, waarin ons met die Heere praat en waar ons as bare van hom sê, ons vind rus in hom en waar ons hier saam is. Kom ons sit net so en bid ons saam. Heere ons God, genade onbeskryflik groot, dat ons hier mag wees as een gemeente, Heere as deel van die gemeente hier. Ons dankie dat ons weet, u kyk na ons, u sorg vir ons, u hou ons vas. Maar Heere, ons dankie ook dat ons na u kan kyk, dat ons u kan loof, dat ons u mag prys, dat ons weer iets van een ware eredienst, waarin ons as u lichaam, u bruid hier by mekaar mag wees, mag beleef. Ons wil Heere, u loof met ons lied, met ons belydenis, loof met alles in ons, maar ook met die manier waarop ons hoor. En dit kan ons net as die Gees in ons werk. Dit kan ons net as u deur die genade ook in ons harte werk, ons harte oopmaak, ontvanklik maak. Daarom vra ons Heere, praat met ons. Praat met elkeen van ons. U ken ons omstandighede, Heere. U weet wat in ons harte leef. U weet van ons vrese. U weet van ons hartseer. U weet ons lewe gevul word deur soveel ander dinge. Praat met ons nou, sodat u geëer word op die manier waarop ons hoor. Ons bid dit in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Deuteronomium 15, ons lees vanaf vers 1 tot en met 11. Aan die einde van elke 7e jaar moet jy skuld afskryf. Dit moet so gedoen word, elke en dan weer mede-Israeliet iets skuld, moet dit vir hom afskryf. Skuldeiser mag nie sy mede-Israeliet, sy broer, dwing om hom te betaal nie, want dit is die jaar waarin die Heere afskrywing van skuld beveel. Jy mag wel een nie-Israeliet dwing om sy skuld te betaal, maar as een mede-Israeliet jou iets skuld, moet jy dit vir hom afskryf. As jy maar net luister na die Heere jou God en gehoorsaam is aan al hierdie gebooie wat ek jou vandag gee, en daar volgens lewe, sal daar nie arme onder julle wees nie, want die Heere sal jou baie voorspoedig maak in die land wat hy jou gee, om as jou eie te besit. Die Heere jou God sal jou voorspoedig maak soos hy beloof het, en hy sal aan baie nasies kan uitleen sonder dat jy self hoef te leen. Jy sal oor baie nasies heers, maar oor jou sal hulle nie heers nie.
As daar in een van die dorpe in die land, waar die Here jou God aan jou gee, een arme is, een mede-Israeliet. Moet jy nie hard en suinig wees teenoor so'n broer van jou wat arm is nie. Wees vergewig teenoor hom en leen hom wat hy nodig het. Moet nie sondige gedagtes herberg en denk, het is nie goed om jou broer wat arm is te help nie. Omdat die sewende jaar die jaar van afskrywing of op hande is nie. Jy mag hom teen jou op die Here beroep. En jy, of hy mag hom teen jou op die Here beroep. En jy sal skuldig staan. Geef vrylik aan jou broer wat arm is en moet nie sleg voel, omdat jy vir hom gegee het nie. Want juist, omdat jy vir hom gee, sal die Here jou God jou voorspoedig maak in alles wat jy doen en aanpak. Daar sal altyd armes in jou land wees. En daarom moet ek jou beveel om vrygewig te wees teenoor jou mede-Israeliet, wat in nood is en arm is. En dan wil ek net vir ons sommer saam lees, Jesaja 61, want ek dink dit gaan baie nabij aan mekaar volg in die preek. Jesaja 61, ons lees vanaf vers 1 tot 3. Die geest van die Here, my God, het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beur, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig, vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon, die dag waarop ons God sy vyande straf, maar allemaal wat treur vertroos, die dag waarop hy vir die in Sion wat treur eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer, hulle sal genoem word bome van redding, die Here het hulle geplant, om sy roem te vermeerder. Dan kan jy gerus, broeders en susters, die Bybels open by Lukas 4 vanaf vers 16 af. Ons het in ons gemeente, in die laaste tyd, in ons families, in ons vriendekring, baie mense wat ons ken, wat gesterf het, wat na die Here toe is, wat volkome herstel is, wat by hom is, wat nie meer sonde het nie, wat voluit leef, wat rus in hom, wat 'n totale metamorfose verandering ondergaan het by hom, wat thuis gekom het. Geliefdes, ons leef in 'n hartseer tyd, maar as ons dink waarin is ons geliefdes, komende week is daar weer een begrafenis van Mimi, miskien in die volgende week dan in die tyd met van Tilly ook, so kan ons maar allemaal praat van mense wat gesterf het in die tyd. Vir ons hier op aarde bly dit moeilik, maar geliefdes, vir hulle is dit die beste, beter kan daar nie, vir hulle wees waar hulle nou is. En die Here gee in sy woord iets van 'n ritme van genade terwyl ons hier bly, terwyl ons wat agterbly dit beleef. En dit sien 'n mens juis in die instelling van die sabbatsjaar, die instelling van die jubeljaar. En dan as die Here Jesus kom, dan praat hy van die genade jaar. Want dis waar ons leef. En hierdie ritme wat die Here gee, van iewers net stil word, van rus, net besig wees met sy genade. En waarom in hierdie tyd preek ons hieroor? Sal onthou, vorige Sondag het ons in die prediking gesê, dat hulle op die eerste dag by mekaar gekom het, omdat ons weer is die opstandingsdag, en daar het ek gepraat van die ritme van 7, wat deur die Bybel kom, van die skepping af dwars deur. Maar het is asof ons leef en vergeet het van die jubeljaar, waarin ons eintlik na die Here Jesus se koms allemaal leef. Daar word min geloof, min gejuig, min gejubel, want ons omstandighede is asof dit verslawend is,
asof dit ons meneer maak. Ons omstandighede gee ons eintlik nie kans om te jubel, geliefdes, en 'n gelowige durf nie ophou jubel, durf nie ophou juig, want dit het nie met ons omstandighede te doen nie, dit het te doen met wie ons loof en prys, met die Heere God. En daarom vandag ook, laat ons net kyk na die genade ritme van die Heere. Want dis hoe die Heere dit het, elke sewende dag, by ons nou die eerste dag van die week, rus. Dis die ritme van sewe. Ons het vorige week al gesê, dat die wereldse volke het probeer om een ritme vast te stel, en kon net uitkom op een ritme waarop die mens op sy productiefste kan wees, en dis om een keer in sewe dae te rus. As hulle dit totaal verander, dan verloor hulle helemaal productiviteit en begin mense as het ware in verkeerde gedagterigtings gaan. En dit is deur verskillende lande onder andere China gedoen. En al waarop hulle kon kom is die sewe dae ritme, want dit is ingeteel in ons, dit is ingemaak in ons, want ons is na die beeld van God gemaak. En dit is precies wat staan in die Here se woord. En daarom het die Here nie net begehou by 7 dae, uit 7 jaar gevat. Het jy al gehoor wat sê boere? Boere sê baie keer, is die 7 jaar syklus van droogte, is die 7 jaar syklus van reën. As ons selfs in die tyd van Josefkus daar droom oor die 7 maarjare, die 7 vetjare, so kan een mens deur die Bybel kyk, maar die Here sit 'n ander syklus, hy sit hier die 7 in, ook in jare. Dat elke sewende jaar is daar 'n sabbatsjaar, 'n rusjaar. Elke 49ste jaar is dit die sewende sewe keer en die volgende jaar is 'n jubeljaar. Die realiteit is, jy kan nie saai nie. Saai op die 6de jaar gee die Here sy seën dat dit baie goed sal gaan. Die 7de jaar dan mag niemand saai nie, alles wat opkom in die landerye is vir die diere en die armes, die ander mag mens nie oes nie, jy moet tot stilstand kom. Liefdes, en dis waarom die Here ook met ons praat, ons is tot stilstand geruk. Die Here het as het ware iets van 'n sabbatsjaar gebring in ons leven, en dit is al 'n bietjie langer as 'n jaar, maar jy moet daarom daar dalk denk aan die 49ste en 50ste jaar, dat het 2 jaar is, want dis precies elke sewende jaar, sewe siklus van elke sewende jaar, is die 49ste jaar, dan moet mens rus, nie oes niks, en die 50ste jaar is die jubeljaar, na die sewende jaar, so dis vir 2 jaar, nie oes, nie werk, net eenvoudig in die Here se hand leef. Liefde is ongelukkig, as ons die Ou Testament lees, lees ons nooit, dat 'n jubeljaar gevier is nie. Ons vermoed dat dit nooit nagekom is. Maar ons sal nie weet nie, maar die Here bring hierdie ritme, hierdie hersteltyd wat daar is. En ons het hier die eerste gedeelte gelees. Jy kan gerus verder in Deuteronomium 15 gaan lees, wat die Here se verdere voorskrifte is. Maar die sewende jaar is 'n jaar waarin skuld afgeskryf word, waarin mense vry is. Die sewende jaar is ook 'n jaar waarin gevangenes vrygelaat was, waarin iemand wat en op daardie stadium was dit so dat 'n Jood wat in die gevangenis was, was net oor skuld daarin, want al die ander straf was doodstraf, hulle is gestenig, maar as verskuld was hulle in die gevangenis, en dan word hulle vrygelaat elke sewende jaar. En dis waarom hierdie gedeelte sê, die beginsel hiervan is, dat die Here mense wil vrymaak. Vrymaak van dit wat hulle bind, van dit wat hulle lewe vashou. Dis die Here se plan vir 'n nuwe begin. Soos elke week, elke sewende jaar, elke 49ste en 50ste jaar, maar dis asof die intensiteit verander, want die 7de jaar is 'n sabbatsjaar, en 'n mens kan dit baie keer in jou lewe beleef. Gewoonlik sou daar 'n jubeljaar gewees het, dan sou dit net een keer plaasgevind het in 'n geslag, maar
daar sit toch verdieping in. En die wonderlijke in die Oud Testament was, dis een sabbatjaar, dis een jubeljaar, of een jubeljaar, en in die Nieuwe Testament kom die Heere Jezus. En dis waarom ek gevra het, julle met julle Bybels oophou, Lukas 4 vers, gaan ons lees, vers 16 tot 22, en dan vooral klem lee op vers 18 tot 19, want dan haal die Heere Jezus Christus Jesaja 61 aan, wat ons net nou gelees het, wat gaan oor die jubeljaar. Maar hy noem dit anders. Hy noem dit anders. Hy bring een totale nieuwe dimensie. Want geliefdes, kom ons lees dit saam. Uit Lukas 4, ons lees vanaf vers 16 af. Hy het ook in Nazareth gekom, waar hy groot geword het, soos sy gewoonte was. En hy het op die Sabbatdag naar die synagoge toe gegaan. Toe hy opstaan om uit die skrif voor te lees, is die boek van die profeet Jesaja vir hom aangegee, en hy het dit opgemaak in die plek gekry waar daar geskrywe staan. Die geest van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die evangelie aan armes te verkondig, en hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep, en die herstel van die gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. En nadat hy die boek toegemaak het en aan die ambtenaar teruggegee het, het hy gaan sit. En die oor van allemaal in die synagoge was op hom gerig. Toe begin hy hulle toespreek. Vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het vervul. En allemaal het hulle instemming met hom betuig en was verwonderd oor die aangename woorde uit sy mond. En hulle sê, is hy dan nie die seun van Josef nie? Liefdes, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Die Heere Jezus sê, hy bring die genadejaar, een sabbatsjaar, een jubeljaar en een genadejaar. Die sabbatsjaar, dan besef ons, dat was drie dinge wat opgeef elke sewende jaar. Die eerste plek het ek gesê, nou die landerye word nie bewerk nie, die Heere sal in die sesde jaar sy seën gee. In die tweede plek, alle skuld wat betaal word, word skwyt, kwijtgeskeld, en in die derde plek, mense wat gevangen was, word elke sewende jaar vir hulle skuld vrygelaat, en dan kom die jubeljaar, waarin daar een verdere focus was, want dit gebeur een keer dus in een geslag of in twee geslachte, wanneer die Heere God sê, nou moet alle grond wat verkoop was, teruggegee word aan die oorspronkelijke eienaar. Moet teruggegee word na. So elke een of twee geslachte is allemaal weer terug. Wat is die Afrikaanse woord vir reset? Herstel. Ja. Terug na waar hulle was en allemaal begin as het ware weer op gelijke grond. Elke 50ste jaar. Ons sê ook hier, en jy weet, ek het so pas gesê, ons vermoed dat hierdie jubeljaar nooit nagekom is, is nie. Maar die Heere restaureer, die Heere herstel, die Heere plaas, allemaal weer op gelijke voet, en hy sê, dit is een nieuwe begin. En eindelijk is dit so een jammerte dat het nie in Israel gebeur het. Dit was een van die redes waarom Israel weggevoer is in ballingskap. Behalve dat het vir die mense goed was om net weer terug te staan en te concentreer op die genade van die Here, was het ook goed vir die grond. Die praktijk van boerderij, waar die Here gesê het, maar die grond moet rus, een keer in 7 jaar. As Israel dit glad nie meer doen nie, dan word hulle in ballingskap gevat en 10 keer 7 jaar word die land geros om te rus. Ons weet as Nehemia, in die tyd van Nehemia, een van die dinge waarop hy die verskriklike klem gelê het, was om die nakom van die sabbatsjaar. Dat elke 7 jaar, die sabbatsjaar, daar moet wees. Gaan lees maar Nehemia 10 vers 31. Waarom? Want geliefdes, alles behoort aan die Here. Dis die basislyn. Alles behoort aan die Here. Wat jy het, en dis eindelijk hoe dit in ons leven, en die Heere praat ook met ons daarover. Alles hoort aan hom, hy sorg, en hy sorg besonder
in die gemeenskap van die gelowiges. Dis waarom daar die diakens is, om te kyk dat mense nie honger ly, om te kyk dat mense nie asof om watter omstandighede in die gemeenskap van die gelowiges weggaan. En die jubeljaar is die tyd wanneer daar ongekende herstel was. Almal begin gelyk, want die Here sê so. En eintlik is dit iets wat nou met ons gebeur het. Ons is allemaal in diezelfde bootjie geweest en nog steeds. As strammaskers, as allemaal of ingeënt of siek wees of wat ook al. Geliefdes, daar is niks wat die speelveld so gelyk maak soos 'n virus. Soos dit wat ons die laaste 2 jaar omtrent beleef, bietjie meer as 2 jaar. En ons vra vir onsself af, was dit 'n klaartyd? Of het daar enige jubeling van ons uitgegaan? Het daar juig uitgegaan? En onmiddellik dan besef ons, ons het nie genoeg gejuig. Ons het nie gepraat oor die Here se voorsiening, oor sy sorg. Ja, ons weet dit alles en ons kry versies en WhatsApp'e by die honderde en duisende met boodskappe. Maar het ons die jubel ervaar in ons harte, omdat die Here ons as het ware in die bek geruk het en gesê het, stop net 'n oomblik. Hoe swaar dit ook al is, selfs in ons eredienste, selfs in die gemeenskap van die gelowiges, in al die bybelstudies wat elke week plaasgevind het, wat nou nie meer kon. Het is anders om dit op 'n WhatsApp te ontvang. Maar die Here sê, daar het 'n genade tyd aangebreek met die koms van die Here Jesus. En as ons dink oor genade, dan kan ons nie anders as om te jubel nie. Die Here Jesus kom en hy sê, ek vervul die jubeljaar. Ek vervul die sabbatjaar en ek bring 'n genadejaar. Die Here sê nie 'n genadejaar is 'n jaar wanneer dan nie virusse sal wees nie. Hy sê nie 'n genadejaar van is 'n jaar waar dit finansieel goed gaan, waar die rand sterk is. Die Here sê genadejaar is daar want hy het ons bevry. Hy het die ritme teruggesit in elke jaar. Hy het ons bevry van ons slawerny, want ons verslaaf aan onsself. Ons verslaaf aan die wêreld. Die wêreld verslaaf ons, die Satan verslaaf ons en onsself verslaaf ons. Dis die 3 doodsvyande van die gelowige. Die laaste Sondag van die katekismus sê dit vir ons. En die Here sê, ek maak julle vry. Jubel. Ongeag wat se aardse bande en beperkings daar is in my, is julle vry, ek het dit vervul. En dit moet ons so ver bring om dankbaar te wees en aan ander te gee. Die hart van die Ou Testament lê in die herstel, lê in die sabbatsjaar en die jubelsjaar. Die Here Jesus Christus het dit vir ons herstel. Maar geliefdes, hy het gedoen toe hy aan die kruis gesterf het, en dit kan nie vir ons anders as ons net 'n bietjie verder in Deuteronomium lees, vers 16 en 17, en Exodus 21 vers 5 en 6, dan lees ons 'n baie besondere gedeelte. U het al 'n hele paar jaar gelede 'n preek ook hieroor gehad. Wat gebeur as 'n slaaf na 7 jaar besluit, ek is gelukkig, ek is lief vir my baas, ek is lief vir my eienaar, hier wil ek bly, wat nie vrygemaak wil word, losgemaak wil word van sy eienaar nie, dan gaan hy slaaf en hy verklaar dit, en dan vat die eienaar
spyker en hy slaan die slaaf deur sy oorbel vas aan die deurkusyn. Vir ons, ons sing Psalm 40, u het my oor deurboor dat ek die woord kan hoor. Maar geliefdes, daar lê baie hierin. Dis wanneer die slaaf sê, ek wil vrywillig dien in hierdie huis. En dis kom die deur pos gebeur of deur poorte, maar dis besonder, want ons weet, as die Heer in Deuteronomium hierdie reels gee, dan gaan dit aan een volk wat weet wat by die deurposte is, dan vloei daar bloed, en die lamse bloed is aan die deurposte. En dan sê die slaaf, my bloed sal ook hier vloei, ek is binnen die beskerming van hierdie huis. Ek wil hier die meester dien. En dan geliefdes, dan kom die Heere Jezus, en dan word hy soos een slaaf. Hy word nie aan die deurpos vastgeslaan nie. Hy word aan die kruishout vastgeslaan. Sy twee hande word deurboor, sodat sy bloed op die vervloekte kruishout sal val. En hy het dus uitgekom vrywillig en hy het in sy vaders huis kom dien op hierdie aarde. Hy het my oor deurboor. Liefdes, en dit gee vir ons toch perspektief, want aan die een kant is ons kinders, ons is nie meer slawe nie, maar ons dankbaarheid is so groot dat ons soos, en die woord wat gebruik word in die Oud Testament, is verskrikkelijk mooi. Ek sien in Engels het hulle dit vertaal, een liefdeslaaf, maar daar staan een verbondslaaf. Een verbondslaaf. Iets daarvan leef in ons, al is ons kinders, wil ons die Heere dien, omdat ons om lief het. Want ons nie uit sy huis gaan, ons het het gesing, Psalm 84 vers 2, een mossie vind een huis, o Heer, swaakie leonesies, en ek vind rus by u altare. Liefdes, ons kon vir lang tyd nie in die gebouw by mekaar kom, maar ons kon by die Heere wees, ons eienaar, wat ons losgekoop het, wat ons vrygekoop het, wat ten duurste betaal het. As hy asseblief ons maar net deur ons oor aan sy deurpos kan spyker, want ons het om lief. En eens kom die Here, dan breek daar een finale jubel jy genade jaar aan. Wanneer ons nou omgaan in elkeen van ons lewe, totdat hy kom, dan sal ons dit beleef, as hy sterf, elkeen van ons geliefdes, dan breek een eeuwige jubel, en een eeuwige genadejaar aan, maar intussen, mag ons dit beleef, intussen, was die Heere nog geen dag nie by jou, alleen aan een ventilator, intussen, het die Heere nog nie een dag, van jou, sy gees onttrek, hy is by jou, hy is in jou, intussen het die Heere vir jou geloof gegee, genade gawe, intussen sê die Heere, my kind, en mag ons sê, Abba, sal ons aanhou met ons kroon en klaarjaar, of geliefdes, sal ons nie maar die jubeljaar uitjubel oor ons Heere. Daar is niks op die wereld wat ons laat jubel, maar daar is die Heere wat ons as jou juig en vreugde, wat ons hande laat opsteek en sy grootheid verkondig. In die laaste jaar en half kan gemorste tyd wees, of ons kan sê, vir dit wat hiervan oor is, waar ons soveel beperkinge het, wil ons juig. Een nuwe jubeljaar,
breek elke dag aan in die Here. Sabbatsjaar, ek is vrygespreek. Ek het nie skuld nie. Die Here het betaal. Een jubeljaar, ek word herstel. My erfenis word teruggegee. Genadejaar, die Here vat my in sy huis as sy kind. Geliefdes, en ons het 'n erfenis. En elkeen van ons geliefdes wat voor ons uitgegaan het, het hierdie erfenis in beslag geneem. Miskien is dit tyd om te wees wat die Here sê ons is, sy jubelende, juigende volk wat sy eer verkondig. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons juig, ons loof U vir wie U is. Ons buig voor U, omdat ons weet wie ons is. Ons juig, want ons is vry. Ons kniel en bely, want ons leef asof ons geketting is. Ons juig, Here, want U herstel ons. U maak ons heeltemal nuut, elke dag weer. Maar eens kan ons die erfenis beleef. Here, ons kyk uit en ons sien uit na die jubeljaar wat in elkeen van ons lewe sal aanbreek, 'n genade tyd. Maar ons wag saam met die kerk van alle eeue dat U op die wolke sal kom en ons na U sal opneem. Ons dankie, Here, vir hierdie oomblik, wanneer ons U woord mag hoor, wanneer ons U mag aanbid, vir net die saam wees. En ons word stil voor U, in onuitspreeklike dankbaarheid. Here, deurboor ons oor, dat ons U woord kan hoor. Ons bid, Here, vir elkeen wat hartseer is, ons bid vir hulle wat siek is in ons gemeente, wat nog in die hospitale is. Ons bid en vra, Here, dat U ook daar sal wees. Ons dankie dat U daar is. Ons bid, Here, vir elke dokter, elke verpleegster, elkeen wat U gebruik in die tyd. Ons vra, Here, dat U koninkryk sal kom in sy volheid. Maak ons dankbaar deur U Gees. Amen. Liefdes, terwille van die broers en susters en mense in die gemeenskap wat hulp nodig het en wat nie bevoorreg is soos ons, is daar geleentheid om ons barmhartigheidsdiens af te dra en daarna dan sing ons Psalm 91, die eerste en die sesde verse.
geliefdes, ontvang nou die onmisbare seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. Dus afkondigings namens die kerkraad. Ek wil nou amper sê, een man het nou meer as een baas. Ek het by die kerk van Marie en Luna en Joan en by die huis van Alta, maar dan moet ek maar luister wat die definitie van een goeie man is. Sy vrou gaan haar gang en hy gaan ook haar gang. So, ek sê maar nou hier. Goed, ek moet nou sê, voor ek vergeet, daar is kompasse by die deure. En, allemaal wat die wat graag wil saamvat, vat het saam. Dis nou wat Marino kom sê het, man. Ons gaan, kom ons luister, ander afkondigings. Komende dinsdag is Mimi Roots se begrafnis. Dis 2:00 by Kleinbrak begrafplaas en 3:00 hier in die kerk. Sterkte ook vir julle. Amen. Tjart, julle pa. Ons weet, Tjart is nog in quarantaine. Tjart senior. En ons denk aan hulle en hulle op as 'n familie. Ons denk ook aan Gerrie Breed wat in die hospitaal nog is. Met, van wie Tilly oorlede is, het gaan beter met Gerry. Ons is baie dankbaar. Baie, baie dankbaar, so met haar tyd as hy dan ook uit die hospitaal kom, sal ons ook Tilly se diens hou. Goed, en dan uit ons nuwe lidmate, ons het vanaf die NG Kerk, Charles en Gwen Venter, Claude, ek sien Gwen daar, nee, Gwen, jy moet maar opstaan. Het is eindelijk nou al een instelling hier by ons, maar sy is nou amtelijk by ons, baie hartelijk welkom vir jou en Charles, mag die Here julle ook hier by ons gebruik en ons is dankbaar dat julle saam met ons hier kan wees. Dan het ons Ben en Annikie de Klerk, hulle sit daar achter, as ek nou recht kyk so achter die maskers, julle sal ook moet opstaan. Hulle kom uit Wapenrand, hulle kom woon in Groenkloof en Grootbrak, so vir al die Grootbrakkers en al die mense daar. Baie hartelijk welkom julle, is dankbaar dat julle hier by ons kan wees, baie seën, mag die julle ook hier gebruik by ons in die gemeente. Ons nog een afkondiging, ek self is volgende sondag, vandaar af 2 weke met verlof, Dominee Flip Buys gaan vir ons preek volgende sondag en die week daarna is het Dominee Jan Malan, so net terwille van het allemaal weer daarvan, dan lief en leed. Santi Maritz was afgelopen week in die hospitaal opgenomen, maar ons is blij dat sy weer thuis kan wees, ons dankbaar daarvoor. Herman Zijlster is ook positief getoets vir COVID. Martie Routier, sy enigste broer, is onlangs oorlede, ons denk ook aan haar en Jan. En dan Valerie Koonwilse dochter is in die hospitaal, het sy COVID, Valerie. Nee, maar ons denk aan jou en draai julle as familie op. En ons denk aan elkeen wat siek is, broeders en sisters. Elkeen in ons gemeente wat kanker het, elkeen wat moeite en verdriet het. Maar ons is ook bitter dankbaar dat ons vandag hier kan wees en dat hier baie mense is wat baie siek was die laaste tyd, wat COVID gehad het, mense wat nou nog kankerbehandeling kry. Ons is baie dankbaar en ons loof die Here daarvoor dat ons ook so by mekaar kan wees. Ons, kom ons hoor nog lief en leed, enig iemand wat speciale voorbereiding nodig het, behalwe die normale. Kom ons, kyk na ons verjaardag, die week Simonei Oosthuizen, verjaar, sy is nou net te groot om op te staan.
Mij baie, baie geluk met jou verjaardag. Seën, een mooi jaar toegewens. Dan Petri van Sail verjaar ook vandag. Petri, baie geluk met jou verjaardag. Seën vir jou ook hierdie jaar. Anton Jansen, hulle is sou hier gewees, maar ek dink nie hulle het gekom nie. Behalwe as ek nou nie reg kyk agter al die maskers. Maar Anton en Margriet is hier nie, maar baie geluk vir Anton. Wens om seën toe vir die nuwe jaar. En vir 21ste en Anita van der Merwe vir jou ook die 21ste. Ek denk nie, Anita, hulle is vanmorgen, is sy hier. Daar sit hulle. Anita, baie, baie geluk met jou verjaardag, baie seën, mooi jaar. En meneer Benadie vir jou die 22ste, nou ek weet nie wat in die moederskamer aangaan nie. As meneer daar is, moet hulle vir ons net kom wys. Dat is gewoonlik dees daar baie in die moederskamer. Ja, baie geluk aan Manai is een van ons jong dogtertjies. Ek dink sy is nou 5 of 6. Sy krijg is ek. Marie, 6. Sy is nou 6 jaar oud. Baie geluk aan Manai. Dan Vanus Norkee verjaar. Ek dink dis ook hulle sy eerste verjaardag hier by ons. Ek weet nie of Vanus hulle in die moederskamer is nie. Ek dink het nie, want hulle sit gewoonlik in die kerk. Baie geluk ook aan hom met sy verjaardag. Tannie Joan Marie verjaar die 24ste. Baie geluk aan haar. Ons wens haar baie gezonde en een goeie jaar toe. En dan Drini de Plooi verjaar die 25ste, baie geluk ook aan Drini met haar verjaardag. En dan Frederik Grobler verjaar die 25ste, is hulle in die moederskamer. Hy is in die moederskamer. Nou ja, Frederik, baie geluk so dier die glas, mooi jaar toe gewens. Dankbaar dat die familie weer heeltemal gezond is en dat julle saam met ons het hier kan vier. Dan Tannie Alona Stassen verjaar die 25ste. Ek weet, sy is nou nie hier nie, maar Karen, as jy met haar contact kan opneem, sê vir haar baie geluk asjeblief, maar as haar vorige diaken. Dan Hannes van der Walt, vir haar ook die 25ste, Hannes hulle is nie volgend hier nie, maar baie geluk ook vir hom met sy verjaardag. Baie geluk ook aan ons gaste, wat saam met ons luister en ek het vergeet om voor die tyd te sê vir ons diaspora lere, baie, baie geluk. En baie welkom hier by ons, wat oor die hele wereld mee luister. Elmien, was daar een Twitch-uitsending? Ons is dankbaar dat dit al daar was. En dan kan ek hulle nou verwelkom. Maar baie seën vir hierdie week. Nog enige afkondiging, broeders en susters. Wees jy baie geseënde week toe.